Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Hartlike goeiemiddag vanuit Greenhaven, House of Pain natuurlik op Grootvaart As ek hierso met eens en nog steeds gevreesde Henny van Vuuren, van die pad van Union Dale, hier so langs my staan. Groot man, daar van Union Dale se wêreld. Benny, welkom hier so by Interview Sports. Die rugby wat jy al vandag gekyk het hierso. Wat kan jy sê omtrent twee wedstryde wat al reeds plaasgevind het? Goeiemiddag, meneer Krieger, die viewers. Wat vandag plaasgevind het, ek het so baie van die eerste van die derde span se game gekyk nie, né? Maar wat ek gesien het, ons is besig met 'n opwaartse kurwe in die derde span en hier in die tweede span sowel as in die eerste span. Van die derde span se kant af wat ek net sê, die manne het mekaar baie goed aangevul, goeie skrimwerk deur die agtal en so ook hier in die tweede span. Die tweede span speel vir my baie beter as wat hulle in die verlede gespeel het. In die verlede het ons bietjie gesukkel, maar nou van die paar wedstryde wat ek gekyk het van ons tweede span, goeie rugby. Jy kan sien in Grootbrak is daar iets groot besig om te ontwikkel. Soos Benny daar sê, ja, fantastiese rugby hier so op die House of Pain. Ja, in Greenhaven natuurlik. Dan Benny, ons gaan nou Silver Stars aandurf, die A-span. Enige voorspelling vir hierdie wedstryd? Jy weet natuurlik is 'n baie belangrike wedstryd om Brak dan natuurlik stewiger in die posisie na top toe te plaas. In 'n neutedop, wat is jou vooruitsigte vir die wedstryd? Van my kant af net, man, wat ek van Brak gesien het. Ek het nog nie Silver Stars eintlik gekyk nie. Ek het een game van hulle gekyk. 'n Live game van hulle gekyk, maar wat ek gesien het, Silver Stars het nog nie teen die Big Dogs gespeel nie. En ons speel hier nie. Jy moet jou man staan hier bo as jy in die Big Dogs speel. As jy nie backup het nie, soos wat Brak het nie, dan weet ek nie vir hulle nie, maar hulle sal moet kom, want ons het backup. Hulle het nie backup nie. De reg wat Benny daar sê, ja, as jy moet nie lang afstand wil vat en dan het jy nie 'n spaarwiel of twee wat jy saamvat nie. Is net so. Meneer Van Vuuren, baie dankie vir Baie die dankie, onderhoud meneer. en oor na die ateljee. Ja, en welkom weer eens hier by Interview Sport. Ons van die lekkerste deel by Interview Sport gekom waar ons 'n groot legend ook 'n geleentheid gee om nou sy sê te sê. Hy is ook 'n supporter vandag van Grootbrak Rivier. Terry, welkom by Interview Sport. Sê my, groot rugby wat vandag gespeel, Grootbrak teen Silver Stars. Wat dink jy, wat is die uitkoms vandag? Baie dankie, ja, vir julle twee man, julle twee menere, dat ek die voorreg het om hier te kan praat hierso en wat. En my punt is, my oogpunt is en wat Brak en het, hulle Silver Stars waar hulle uitpunt is net een persoon. Is net Wayne Card. Ons kan hulle smeer. Ons kan hulle oor verdonder hoor. Regtig, ons kan hulle oor gaan met dat hulle speel net op een man. Een man in die backline is al. Hulle speel met twee backline manne. Nee, met twee manne speel hulle forward en 'n backline man. So ons kan hulle oorheers in die game vandag. En my span, ek weet hulle kan dit doen. En daai forwards is honger. Is Want honger. kom ons is games agter. So ons kan hulle oorheers vandag. Want die manne is nie ons vlakkie, man. Is op jou level, ek sê. As jy op die level nie. Hulle is nie waar jy wil wees. Ah, Huh? yes, is so, meneer. Ja, kyk eens, al julle gehoor, die man sê Silver Stars is nie op hom level nie. Grootbrak speel natuurlik vandag 10 Silver Stars hier op House of Pain. Dis waar die ding ruk vandag op House of Pain. Ek het gepraat vandag saam met Terry Smit. Meneer, sê my, sy is natuurlik ook 'n legend in Grootbrak, 'n man wat jare rugby gespeel het vir Grootbrak. Wat kan jy my vertel van jou rugby loopbaan in Grootbrak? My rugby loopbaan het begin 2000, nee, nie 2000 nie, 1994 ons saamgestel het. Na dit 1995 op die bank, na dit aan mekaar aanspan tot en met 2003 saam met groot legend maak ons gepaar. Het ek gespeel. So en Pietie Smit hulle en allerlei manne, Rietbaar hulle, allerlei manne so op die meise. Hy manne het my geguide, so ek het geleer uit hy manne uit. 9-4 toe saam gesmeld het. 9-5 toe begin ek. 9 8 9 8 7 wat 7 8 sien jy speel ek half vir die provincial. Hey, is met hier. Die groot manne, dis gat verstaan hulle. Ek hoor wat jy Dis sê. waar ek gesê. Kyk eens, daar het julle gehoor, 'n man wat ook groot rugby gespeel het, Terry Smit. En nog 'n ding. En nog 'n ding. Nog 'n ding. Die meeste wat my gehelp het, oorlede Mr. Tony Voorwyn en Mr. Clifford. Dat is die groot meesters wat my op hy ding en as die ander meester wat ook my aangehelp het, om Tom Willemse. Dankie hoor. Ja, kyk eens, daar het julle gehoor wat die man gesê het. Hier van my af, Demi April, ons is IDB Interview Sport.